4 dinge waaroor die NG Kerk dwaal. Die Bybel, die duiwel, seks buite die huwelik en selfde geslagverhoudinge. Kom ons praat daaroor. Wat bedoel ek wanneer ek sê dwaal? Wanneer ek die Bybel op sy eie terme lees, nie op my moderne 2026 westerling terme nie, dan sien ek dat die Bybel 'n bepaalde wêreldbeeld aan ons voorhou. 'n Bepaalde verstaan oor die aard van ons werklikheid, hoe ons kennis kry van daardie werklikheid, hoe ons betekenis uit daardie werklikheid uithaal, hoe ons dink oor God, die mens en die interaksie van God en mens teenoor mekaar, en uiteindelik hoe al hierdie dinge saamkom by die punt van hoe leef ek dus binne in hierdie werklikheid. Nou ons sien ook in die Bybel hoe dat Jesus, die skepper God van ons werklikheid, wat mens word, hierdie Bybelse wêreldbeeld self bevestig, dit verder inkleer en ook 'n bietjie verder uitbou en verduidelik. Nou kortliks, wat is die strekking van hierdie wêreldbeeld van Jesus? God skep 'n goeie, volmaakte skepping en 'n moreel perfekte mensdom na sy beeld. Die mens rebelleer teen God deur te luister na 'n wese wat ons vandag ken as die Satan, en die mens val in sonde. Wat is die nagevolge? Die nagevolge is dat die beeld van God in die mens beskadig word. Daar kom geestelike en fisiese verwydering tussen God en mens. En hierdie rebellie en die gevolge daarvan word oor geslagte heen voortgesit in wat ons die erfsonde noem. Maar God laat nie die mens oor aan sy lot nie, en hy stuur sy seun om 'n klomp goed te doen. Onder andere, die houvas van die Satan oor die wêreld te verbreek, die beeld van God in die mens te herstel, en 'n volmaakte skuldoffer te wees vir sy geliefde mense se rebellie. En laastens om ook deur die dood te oorwin, die eerste vrug te wees van die herstel van God se skepping na die oorspronklike staat waarin dit was voor die sonde. So hierdie is die storie van die Bybel. Ons praat van die heilsgeskiedenis van die Bybel. En dit is ook die raamwerk vir die wêreldbeeld wat die Bybel aan ons voorhou in 'n neutedop. Nou as ons dan sê dat ons Jesus se volgelinge is, beteken dit ons neem hierdie wêreldbeeld wat Jesus aangehang en verkondig het as ons eie. Wanneer ons egter sê dat ons volgelinge van Jesus is, maar ons kom na die Bybel met 'n ander wêreldbeeld as Jesus in. Byvoorbeeld, net 'n paar van die bekende, meer moderne wêreldbeelde. 'n Modernistiese een, 'n naturalistiese een, 'n postmodernistiese een, 'n posttheïstiese een, eksistensiële, mystieke, progressiewe of 'n kultuurmarxistiese wêreldbeeld. Ons kom met hierdie wêreldbeelde na die Bybel toe en ons herinterpreteer die Bybelse verhaal sodat dit geruisloos binne in ons wêreldbeeld ingeforseer kan word. Met ander woorde, om nie meer die Bybel op sy eie terme te lees nie en dit iets anders te laat sê as dit werklik sê, dan dwaal ons. Nou met dit in gedagte kyk ons dan na 4 dwalinge, 4 dinge wat vreemd is aan die wêreldbeeld waarvan Jesus en die Bybel praat. 4 dinge wat die NG Kerk amptelik op algemene synodale vlak aangepas het om in te pas by haar wêreldbeeld. Die aard, gesag en interpretasie van die skrif. In 2002 maak die algemene synode die volgende besluit oor hoe hulle voortaan oor die skrif se aard en gesag sou dink en dus hoe hulle van daar af met die skrif sou omgaan. In die algemene synode se agenda, notule en besluitregister staan daarso: in die uitoefening van sy gesag maak die drie-enige God gebruik van mense en middele. Die apostels en profete is sulke mense. Skrif en sakramente is sulke middele. Net so min as wat die brood en die wyn verander in Christus se liggaam en bloed, net so min hou die skrif op om gewone mensewoorde te wees, ten spyte van die feit dat deur hierdie mensewoorde die woord van God tot ons kom. Met ander woorde, die Bybel het afgeleide gesag. Dit is nie die woord van God nie. Dit is 'n middel waardeur die woord van God tot ons kan kom. Dit kan die woord van God vir ons word, dit is nie op sigself die woord van God nie. Nou die implikasie vir hierdie stelling is dat die skrif geensins 'n spesiale openbaringsstatus het nie. Dit het dieselfde afgeleide gesag as wat apostels, profete en die sakramente het. Ander uitlatings wat ook in hierdie besluit oor die geskrif gemaak word, is onder andere dat dit vol menslike foute is, dit nie voldoen aan wetenskaplike eksaktheid nie, dit tyd en konteks gebonde is, met ander woorde, dat ons groot gedeeltes daarvan nie ernstig kan opneem vanuit ons moderne, rasionalistiese wêreldbeeld nie. Nou ek kan natuurlik 2 Timoteus 3 vers 16 aanhaal om hierdie vanuit die Bybel uit te weerlê, waar Paulus sê,
onder leiding van die Heilige Gees. Elke skrifdeel is deur God geïnspireer. Met ander woorde, dit is nie maar net doodgewone mense woorde nie, dit is woorde wat God daar wou gehad het. Ek kan ook 2 Petrus 1 vers 21 aanhaal. Want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar meer gevoer deur die Heilige Gees het mense die woorde uitgespreek wat van God afkomstig is. Met ander woorde, dit is nie maar net doodgewone mense woorde nie, dit is woorde wat direk van God afkomstig is. Ek sou ook natuurlik Handelinge 1 vers 16 en 20 kon noem. Dit is nou Petrus se toespraak aan die 120. Broers, die skrifwoord moes vervul word wat die Heilige Gees vroeër by monde van Dawid oor Judas uitgespreek het. Laat sy woonplek verlate word en laat geen inwoner daarin bly nie. Met ander woorde, dit is nie maar net doodgewone mense woorde nie, dit is woorde wat God deur sy mense gepraat het. Laastens sou ek kon wys na 1 Korintiërs 2 vers 13. Ons praat oor hierdie dinge nie met woorde wat menslike wysheid ons leer nie, maar met woorde wat die Gees ons leer. Met ander woorde, dit is nie maar net doodgewone mense woorde wat daar staan nie, dit is woorde wat deur die Gees aan die Bybelskrywers geleer was. Nou ek sou hierdie skrifbeskouing waaroor die NG Kerk in 2002 gekies het, minstens met hierdie 4 tekste uit die Bybel uit kon weer lê. Ook met vele artikels uit ons belydenisse skrifte, maar wat ek eerder sal doen is om te wys hoe dat dit in absolute stryd is met hoe Jesus oor die aard en gesag van die skrif gedink en gepraat het. Oorweeg byvoorbeeld Jesus se interaksie met die Sadduseërs oor die opstanding uit die doodheid in Matteus 22 vers 23 tot 33, opgesom. Die Sadduseërs probeer Jesus vasvra met 'n vraag oor 'n vrou wat met 7 broers trou, en hulle glo nie in die opstanding nie en veronderstel dat so 'n situasie die opstanding duidelik sou weer lê, aangesien sy nie die vrou van 7 mans in die hemel sou kon wees nie. Maar hoor hoe Jesus hulle antwoord. Julle dwaal, daar is ons woordjie, omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. By die opstanding tree hulle nie in die huwelik nie en word hulle ook nie in die huwelik uitgegee nie, maar hulle is soos engele in die hemel. En wat die opstanding van die dooies betref, nou hoor nou, hier is die belangrike stuk, het julle nie gelees wat God aan julle gesê het nie. Ek is die God van Abraham en die God van Isak en die God van Jakob. Hy is nie die God van dooies nie, maar die God van lewendes. Nou let op wat Jesus hier doen. In vers 30 beantwoord hy die dwaase vraag oor die huwelik in die hemel. As hulle die skrifte en die krag van God geken het, sou hulle geweet het dat die huwelik 'n aardse instelling is, maar dat ons hemelse bestaan van 'n heel ander aard is wanneer dit by verhoudings kom. Vers 31 is waar Jesus ons uiteindelik leer hoe om die Bybel te lees en oor die aard en die gesag daarvan te dink. Let veral op die vraag, het julle nie gelees wat God aan julle gesê het nie? So Jesus veronderstel hierdie 2 dinge wat ons help om ons Bybel reg te lees en ook reg te beskou. Nommer 1, toe God aan Moses in die brandende bos verskyn het en verklaar het, ek is die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob. En hierdie woorde later in 'n verhaal neergeskryf was en deel gevorm het van wat kort na Jesus begin bekend staan het as die Ou Testament. Was dit volgens Jesus nie maar doodgewone mense woorde, wat iewers na 'n lang proses en 'n bietjie aanpassing en toepassing op papier beland het nie, maar 'n eerste persoon verklaring van God aan Moses, wat ook vir die Sadduseërs in sy dag 'n eerste persoon verklaring van God was. Het julle nie gelees wat God aan julle gesê het nie? So as ons die beginsel wat Jesus hier uitwys toepas, is dit net so ook vandag 'n eerste persoon verklaring van God aan my en jou. As ek daardie woorde lees, dan is dit God se woord aan my. Dan is dit nie woorde waardeur God se woord miskien aan my kan kom nie. Dit is nie 'n middel waardeur God se woord dalk of dalk nie gespreek kan word nie. Dit is God se direkte eerste persoon woorde aan my en jou. Die tweede voorveronderstelling wat Jesus op die tafel sit met sy uitspraak vloei natuurlik uit hierdie eerste een uit. Wanneer ek die Bybel lees, is dit nie die doodgewone woorde van mense wat duisende jare lank al dood is nie. As ek die Bybel lees, is dit God self wat deur sy Gees met my praat. Die gesprek oor behoorlike en verantwoordelike interpretasie van God se woord hou natuurlik verband met hierdie gesprek oor die aard en gesag daarvan, maar dis 'n ander gesprek wat ons op 'n volgende keer kan doen. Maar opgesom, om te beweer dat die Bybel doodgewone mensewoorde is, wat die potensiaal het om as 'n middel deur God gebruik te word om sy woord wat iets ekstern is tot dit te bemiddel, is baie duidelik dwaalleer as ons kyk na hoe Jesus oor die skrif gedink het. 2. Elkeen kan besluit
hoe hulle oor die duiwel se bestaan wil glo. In Atlas, Algemene Taakspan Leer en Aktuelle Sake, is 'n verslag aan die Algemene Sinode van 2011, die onderskrifie Bediening en Bevryding. Aanvanklik word daar 'n lang gesprek gevoer oor die Bybelse verstaan van die duiwel of die Satan, en dan word die Bybelse verstaan bevraagteken op grond van moderne wetenskaplike en mediese kennis. Met ander woorde, 'n modernistiese wêreldbeeld wat die Bybelse wêreldbeeld bevraagteken. En die vraag word dan gestel, was die Bybelse mense nie maar net onkundig oor natuurlike fenomene wat hulle aan duiwels en geeste toegedig het nie? En die verslag verwys dan by punt 7 na Prof. Jaap Durant se beskrywing van die klassieke verstaan van die duiwel. Hy verwoord dit so: 'n godvyandige bose mag wat bo die individueel menslike uitgaan, soos iets ekstern aan die mens, maar ook persoonlik, en ten slotte gestalte kry in die persoon van die duiwel. Met ander woorde, iets apart van die mens se eie kapasiteit tot boosheid, wat vyandig is teenoor God en gestalte kry in die persoon van die duiwel. En net hierna maak die verslag dan die stelling: daar is ten minste 2 argumente wat aangevoer word waarom ons vandag nie meer van die duiwel kan praat nie. Die duiwel en bose magte is premoderne taalgebruik wat die ware boodskap van die evangelie verduister. So die feit dat die Bybel oor die duiwel praat en ons dink dat dit wat die Bybel oor die duiwel sê is die waarheid, letterlik waar, belemmer ons verstaan van die evangelie. 2, dit is eties onverantwoordelik om die oorsake van mense se optrede buite hulle self te lokaliseer. Basies om te sê, maar die duiwel het gemaak dat ek dit doen. Onder punt 8 tot 11 van die verslag dan nou verder word daar vanuit die moderne teologie geargumenteer hoekom daar aan hierdie 2 punte gehoor gegee moet word. Al die teoloë wat aangehaal word uit verskillende denominasies uit wat dit bevestig, ons kan nie meer so oor die duiwel dink nie. En dan punt 12 maak die stelling dat daar binne die NG Kerk duidelik 'n diverse beskouing by lidmate is oor die persoonlike aard van die duiwel. En terwille van hierdie diversiteit, ek en jy stem nie saam hieroor nie, ons is bietjie vasgeloop, terwille van hierdie diversiteit word 'n konsessie dan gemaak wat uiteindelik goedgekeur word as die NG Kerk se amptelike standpunt oor die duiwel. Dis nou punt 14.7 wat sê, die Algemene Sinode aanvaar die werklikheid dat daar 'n wye diversiteit van interpretasies en toepassing van die Bybelse boodskap oor die bose en demone binne die NG Kerk is. Daar's ruimte vir lidmate wat aan die werklike en persoonlike aard van die duiwel en demone glo, en daar is ruimte vir lidmate wat die Bybelse spreuke oor die bose en die duiwels anders interpreteer. Nou, hulle gaan nou nie so ver om te sê hoeveel anders dit geïnterpreteer kan word nie, dis ook vir interpretasie, maar mense sou dan nou aanneem dat jy eintlik maar oor die duiwel en die bose en demone en al daai goed kan dink, net soos wat jy wil. In opvolg op die 2011 Sinode by 2013 is daar 10 beswaarskrifte wat inkom rakende hierdie 2011 besluit oor die duiwel en die bose, en dan word die bewoording net so bietjie verander, maar dit sluit dan nou by die 2011 besluit aan. Daar is lidmate wat die persoonlike aard van die duiwel en demone aanvaar, en daar is lidmate wat die nie persoonlike aard van die duiwel en demone aanvaar. Albei standpunte erken die realiteit van die bose. So die gevolg hiervan is die NG Kerk besluit om nie 'n besluit te neem nie, eintlik maar nie 'n standpunt in te neem nie oor die aard van die bose nie. Glo soos wat jy wil oor die bose, solank jy net aan een of ander vorm van die bose glo. Dan is dit fyn. Nou wat sien ons as die dryfveer agter hierdie besluit? 'n modernistiese wêreldbeeld wat die bonatuurlike wesens soos duiwels, demone en engele nie kan akkommodeer nie. Hoe kan diegene wat hierdie wêreldbeeld aanhang nog egter steeds sê dat hulle Christene is wat die Bybel ernstig opneem, net nie op sy eie terme opneem nie? Hulle herinterpreteer wat die Bybel bedoel wanneer dit praat oor die duiwel, die Satan en die bose, deur die lens binne die raamwerk van hulle modernistiese wêreldbeeld. Byvoorbeeld, Lukas 10 vers 18, dan sê Jesus: ek het Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel uit sien val. Nou gestel nou ek sou myself tuisvind in die 2011 besluit dat die duiwel as 'n simbool van menslike of strukturele boosheid beskou kan word, eerder as 'n werklike persoonlike wese. Hoe sou ek 'n teks soos hierdie wat op die oog af baie duidelik klink of Jesus sê daar was 'n Satan wat hy soos 'n weerligstraal uit die hemel uit gesien val het? Hoe sou ek hierdie teks uitlê? Die klassieke uitleg van hierdie teks sê daar was werklike wese wat bekend gestaan het as die Satan. Sy val uit die hemel uit was 'n werklike kosmiese gebeurtenis en Jesus het hierdie gebeurtenis aanskou. Hy was 'n getuie daarvan. Die modernistiese uitleg van hierdie teks sou dit kon herinterpreteer as volg:
Die konteks van Lukas 10 is sending. Dus Jesus beskryf in simboliese taal die sukses van die evangelie teen boosheid. En wat van die weerligstraal? Wel, dit dui doodgewoon op dramatiese wyse na die skielike, kragtige verandering wat kom as die evangelie in die wêreld inkom. So, ons behou Jesus se woorde, ons beskou dit net as simbolies, ons verander die betekenis heeltemal daarvan wat nog op 'n manier reg klink binne die konteks van die evangeliese verhaal. Maar Jesus laat egter nie daardie interpretasie toe nie. Sy wêreldbeeld het baie duidelik 'n duiwel ingesluit, wat hy ook na verwys het as die Satan. En hierdie wese het 'n persoonlikheid gehad, het 'n wil gehad, het intelligensie gehad en het morele agentskap in hierdie wêreld uitgeoefen. Matteus 4 vers 1 tot 11 as voorbeeld. Hierna is Jesus deur die Gees die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. Ons almal ken hierdie storie van Jesus se versoeking in die woestyn, wat na 40 dae verskyn die duiwel in hom en dan het hy 3 versoekings. Nou ons sien in hierdie verhaal van Jesus se versoeking baie duidelik 'n duiwel met 'n persoonlikheid, 'n wil, intelligensie en morele agentskap. Jesus is nie deur sy eie boodskap, 'n boosheid of 'n eksistensiële ervaring van menslike boosheid of 'n taalsimbool van boosheid die woestyn ingelei om versoek te word nie. In Matteus 13 vers 24 tot 30 vertel Jesus die gelykenis van die koring tussen die onkruid. En later as hy en sy disippels alleen is, dan vra hulle vir hom: Meester, verklaar asseblief vir ons wat u bedoel het met hierdie gelykenis. Met ander woorde, wat is die verskillende elemente in hierdie storie, simbole van? En dan in vers 37 tot 39 verduidelik Jesus vir hulle, wat is die verskillende elemente en simbole in hierdie storie se betekenis? Wie is die rolspelers waarna hy verwys in hierdie gelykenis? En hy het geantwoord: die een wat die goeie saad saai, is die seun van die mens, is homself. Die saailand is die wêreld. Die goeie saad is die kinders van die koninkryk. Die draabok is die kinders van die bose. Die vyand wat dit gesaai het, is die duiwel. Die oes is die volëinding van die tyd. En die wat oes is, die engele. Baie eenvoudig. Hier's al die elemente en dit is waarvan hulle simbole was. Nou wat maak ons hiervan? Jesus verklaar sy gelykenis en hy dui aan hoe dit oor werklike kernfasette van sy wêreldbeeld gaan. Nou dit sou totaal onwaarskynlik wees, dat wanneer sy disippels hom vra vir 'n verklaring, Jesus verklaar vir ons hierdie simboliese taal wat hy in die gelykenis gebruik het. En Jesus verklaar dit vir hulle met nog simboliese vertaal wat nog na ander goed verwys. So om hierdie teks op 'n modernistiese wyse te interpreteer is nie om maar net 'n paar woorde te herinterpreteer nie, maar om Jesus se eie wêreldbeeld te herinterpreteer. Laaste punt. Om te sê dat die Bybelskrywers foutiewelik hierdie verhale aan duiwels en demone en uitdrywing opgedra het, omdat hulle nie van beter geweet het nie. Terwyl dit miskien doodgewone mediese kondisies was waarvan hulle nog nie kennis gehad nie. Maak in elk geval nie sin, as 'n mens kyk na die strekking van die evangelie nie. Die Nuwe Testament maak baie duidelik die onderskeid tussen Jesus wat duiwels uitdryf en Jesus wat siektes genees. Baie van die duiwels wat mense in besit geneem het Jesus erken vir wie hy was, en Jesus moes hulle beveel om stil te bly, want sy tyd het nog nie gekom nie, voor hy hulle uitgedryf het. En Jesus het hulle ook self aangespreek. Het hy toneel gespeel vir die mense daar rondom dat hy net nie hulle wêreldbeeld wou breek wat hierdie goed as werklike demoniese wesens gesien het nie? Dan wonder 'n mens wat anders het Jesus maar net as gevolg van die kultuur rondom hom toegegee. En dan het ons ook te maak daarmee dat ons sien, Jesus het self 'n baie bepaalde demonologie gehad oor hoe sekere duiwels uitgedryf word. Hy het gesê, hierdie kan net deur gebed uitgedryf word. En hoe hulle mense in besit neem. Hy sê, as hierdie uitgedryf word en hy kom terug en hy vind die huis netjies opgemaak en as niemand tuis en dan gehaal hy 7 ander wat nog boser as hy is en hulle kom ook in. So die feit van die saak is, as ons sê dat die duiwel nie 'n werklike, persoonlike, intelligente wese met 'n wil en morele agentskap is, dat so 'n wese bestaan nie, dan sê ons nie net iets oor die duiwel nie, ons sê iets oor die geloofwaardigheid van Jesus se eie woorde. En op hierdie punt sou ek graag wil sê, ek kan nie glo dat ek 'n verdediging vir die duiwel moes gemaak het nie. Punt nommer 3, saam bly seksuele verhoudings buite die huwelik. Ook by dieselfde algemene sinode van 2011, waar die gesprek die eerste keer die duiwel van die tafel af probeer haal het 'n dokument gedien getitel Huwelik en Saamwoon, wat deur die algemene sinode uiteindelik aanvaar is. Nou ek lig 2 punte in hierdie dokument uit. Punt nommer 3.
Die algemene sinode erken dat saamwoonverhoudings, wat die seksuele insluit, vandag in werklikheid in die samelewing is. Daar is verskillende redes waarom mense saamwoon. Sommige mense woon saam omdat hulle seksuele eksklusiwiteit nie as 'n belangrike aspek van 'n verhouding beskou nie. Hierdie verhoudings is weens die nie permanente en selfsugtige aard daarvan eties onaanvaarbaar. Net die volgende punt sê: die algemene sinode is bewus daarvan egter dat daar ander redes is waarom ander pare saamwoon. Sommige woon saam met die argument dat hulle die huwelik hoog ag en daarom seker wil maak dat hulle in alle opsigte by mekaar pas, ook wat die seksuele betref, voordat hulle trou. Hierdie verhoudings reflekteer in baie opsigte die Bybelse waardes van liefde, respek en eksklusiwiteit en kan dus nie sonder meer afgewys word nie. Nou die dokument gaan dan verder om die belangrikheid van die huwelik te bespreek, maar hoekom hierdie punt? Saambly seksuele verhoudings wat dieselfde waardes as 'n huwelik reflekteer, net nie in die amptelike konteks van 'n huwelik plaasvind nie, kan nie sonder meer afgewys word nie. So ons doen alles wat in die huwelik hoort, maar ons is nie in 'n huwelik nie, en om daardie rede kan ons dit nie afwys, sommer net dat dit sondig is, of teen die Bybelse beginsels is nie. Is die huwelik op die ou en dan net 'n stel waardes? Jy moet net respek hê, liefde en eksklusiwiteit, en as jy daarin gehoor gee, dan is dit eintlik maar op dieselfde vlak as die huwelik, dan hoef ons dit nie af te wys nie. Solank ek liefde en respek vir een persoon op 'n slag gee, en omdat ek agting het vir die huwelik en nie te vinnig met enige persoon in die huwelik wil aangaan nie, doen ek dan reg. Dis presies wat hierdie punt nommer 4 vir ons wil voorhou. Nou, om so 'n bietjie te bespreek hoe 'n mens byvoorbeeld in 'n samelewing by daardie punt kom. 'n Man met die naam Philip Reeve was 'n historiese kultuurkritikus. Hy skryf 'n boek in 1966 getiteld The Triumph of the Therapeutic, Uses of Faith After Freud. En hy beskryf die skuif van 'n kultuur wat eers gebou was op morele en godsdienstige gesag, na een wat gebou is op persoonlike welstand en selfvervulling. Kom ons sê, die psigologisering van die kultuur na Freud. Ons sou dit ook baie maklik 'n wêreldbeeld skuif kon noem, van 'n wêreldbeeld wat binne die raamwerk van morele en godsdienstige gesag funksioneer, en een wat funksioneer binne die raamwerk van persoonlike welstand en selfvervulling. Dis die wêreldbeeld skuif wat plaasgevind het hier rondom die middel 1900s. So waar die tradisionele Christelike wêreldbeeld orde en etiek grond in God se wil en openbaring, skuif hierdie moderne terapeutiese wêreldbeeld die fokus na wat werk vir my en wat maak my gelukkig. Wat vervul my emosioneel en psigologies. Met ander woorde, die hoogste gesag skuif van God af na die self toe. Saambly verhoudings wat liefde, respek en eksklusiwiteit reflekteer, kan nie so muur afgewys word nie, of afgekeer word nie. Want die vraag is nie meer, is dit volgens God se skepingsorde nie. Die vraag is, werk dit vir mense? Is dit betekenisvol? Is dit liefdevol? So die kriteria skuif van openbaring na ervaring, van gebod na welstand, van gehoorsaamheid na autentisiteit. Wees net aan jouself getrou. So wat ons hier sien, is presies wat Philip Reeve beskryf. Nie meer 'n teologiese etiek nie, maar 'n terapeutiese etiek. Waar die vraag nie meer is, wat sê God nie, maar wat werk vir my? Hoe het die huwelik en seks in Jesus se wêreldbeeld gefunksioneer? Matteus 19 is die kernteks waar Jesus oor die huwelik praat. Vers 3 tot 6. Die fariseërs het na hom gekom en om hom te toets gevra, is dit toelaatbaar dat 'n man om enige rede van sy vrou skei? Hy antwoord. Nou, hulle vra dit nie sommer uit die bloutheid nie, daar's van hulle wat dit letterlik geglo het. As jou vrou jou kos verbrand het of te sout gemaak het, gee vir haar net 'n brief, dan kan julle skei. Hy antwoord. Het julle nie gelees? Weer terug na die skrif toe. En sommer na die heel begin van die skrif toe, Genesis. Het julle nie gelees dat die Skepper hulle van die begin af manlik en vroulik gemaak het nie? Verder sê hy, daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en aan sy vrou verbind word, en die twee sal een liggaam wees, sodat hulle nie meer twee is nie, maar een liggaam. Daarom, wat God saamgevoeg het, moet 'n mens nie skei nie. Baie belangrik vir ons gesprek. Die fariseërs kom na Jesus om die legitimering van 'n kulturele konvensie by hom te kry. Om van jou vrou te skei oor enige rede, solank jy haar 'n skeibrief gee, is mos reg, nee Jesus. Net soos wat ons kulturele konvensie van saambly vandag voor die huwelik het. Dis reg, almal doen dit.
Nou kyk wat Jesus doen. Hy antwoord nie op die vlak van kulturele konvensie, almal doen dit, of pragmatisme, dit werk, of terapie, doen wat jou laat goed voel nie. Hy vat die aard en bedoeling van die huwelik en seks al die pad terug na die skepping toe. Jesus se beskouing oor die huwelik en seks kan dus opgesom word as een man en een vrou word een vlees vir een leeftyd. Dis Jesus se beskouing van die huwelik. Een man en een vrou word een vlees vir een leeftyd. Seks is in daardie konteks is die liggaamlike uitdrukking en die bevestiging van die eenwording wat God in die huwelik tot stand bring. Seks vier dit wat God met die huwelik bedoel het. Dis hoekom seks binne die huwelik hoort. En Paulus gebruik hier dieselfde taal as argument in 1 Korintiërs 6 vers 15 tot 16. Hy sê, weet julle nie dat julle liggame ledemate van Christus is nie? Sal ek dan die ledemate van Christus neem en deel maak van 'n prostituut? Beslis nie. Of weet julle nie dat iemand wat met 'n prostituut gemeenskap het, een liggaam met haar word nie? Daar staan immers, die twee sal een liggaam wees. En hier is die baie belangrike implikasie. As seks die daad is wat twee mense een liggaam maak, en Jesus leer dat hierdie eenwording behoort binne die verbond van die huwelik tussen een man en een vrou, want Efesiërs 5 sê, by die monde van Paulus, sê die Gees vir ons, dat die eenwording tussen man en vrou is die uitbeelding van die verhouding tussen Christus en sy kerk. Dan volg dit, dat enige seksuele eenwording buite hierdie verbond, buite God se bedoeling val. Want dit illustreer nie meer wat God daarmee wou geïllustreer het. Met ander woorde, in Jesus se wêreldbeeld bestaan daar nie 'n kategorie vir seksuele verhoudings buite die huwelik, wat mooi, moreel neutraal of aanvaarbaar is nie. Enige leer of besluite wat anders redeneer, is dwaalleer. Laaste een, punt nommer 4. Selfde geslag seksuele verhoudings. Die amptelike standpunt van die NG Kerk oor die selfde geslag seksuele verhoudings is wat by die 2019 Algemene Sinode goedgekeur is, en dit word ook weer bevestig by die 2023 Algemene Sinode. En 2019 se besluit kan opgesom word deur punt 6 en punt 7 van die teks. Punt nommer 6. Die Algemene Sinode moedig kerkrade aan om by die aanwysing van persone in die ampte, lidmate se, doop, belydenis, roeping, spiritualiteit en getuienis van leer en lewe, toegang tot die sakramente, integriteit van verhoudings en geskiktheid vir die spesifieke rol in ag te neem, ongeag ras, geslag, klas of seksuele oriëntasie en identiteit. Selfde by die legitimasie van teologiese studente. Moet die studente se doop, belydenis, roeping, spiritualiteit en getuienis van leer en lewe, toegang tot die sakramente, integriteit van verhoudings en teologiese bedieningsvorm in ag geneem te word, ongeag ras, geslag, klas of seksuele oriëntasie en identiteit. Nou daar word ook in hierdie besluit genoem dat predikante self kan kies of hulle selfde geslag burgerlike verbintenisse wil behartig of nie. En ook net 'n voetnota, iets wat meeste mense dalk gemis het in hierdie besluit, is dat dit elke keer verwys na die insluiting van mense in die ampte en by die sakramente, ongeag seksuele oriëntasie en identiteit. Nou hierdie twee terme sluit die hele LGBTQIA+ akroniem in. Nie net die LGB, lesbian, gay en biseksueel nie. Transgender en queer val ook hierby in. Mense wat anders identifiseer as die seksuele geslag waarmee hulle gebore is. Met ander woorde, die besluit gaan nie net oor seksuele gedrag nie, maar ook oor die mens se hele antropologie. 'n Hele verstaan van die mens word in hierdie besluit van 2019 saamgevat. Mens sou 'n hele video op sy eie daaroor kon maak. Hoekom sê ons dat hierdie besluit dwaling is? Na die een kant toe sou ons dit bloot van die vorige gesprek oor die aard en funksie van die huwelik en seks as dwaling kon bestempel. Selfde geslag seksuele verhouding word nie erken deur Jesus se definisie van een man en een vrou word een liggaam vir een leeftyd nie. Selfde geslag seksuele verhoudings pas nie binne die raamwerk van die Bybelse huwelik nie. So ook nie transgenderisme of queerheid nie. As Jesus terugverwys na die skepping, sê hy uitdruklik, manlik en vroulik het God hulle geskep. Met ander woorde, ons genderidentiteit en ons biologiese geslag is volgens God se skepingsorde onlosmaaklik aan mekaar verbind, waar die wêreld vandag wil sê, nee, die twee is los van mekaar. Jy kan met die een maak net soos wat jy wil. Nie in ag genome van die ander ene nie. Nou met hierdie besluit het die NG Kerk afgestap
van 'n godgegewe skepingsgebonde antropologie na 'n selfgedefinieerde antropologie. So bloot op hierdie punt kan ons sê, dis dwaal, want dit wyk totaal en al af van Jesus se beskouing oor die aard van huwelik en seks en die mens. Na die ander kant toe sou ons kon gaan kyk na die 6 sogenaamde klobbertekste, waarmee mense meen ons die pro-gay standpunt in die kerk met die Bybel oor die kop slaan. Ook bygesê, daar is baie wat die argument maak dat elkeen van hierdie 6 tekste te geweldig kompleks is om klinkklaar uit te lê. Ons sal nooit uitsluitsel kry nie. Nou ek is nie 'n taalkundige nie, maar ek kan taalkundiges se boeke lees en daar is 'n magdom wyd gerespekteerde akademici wat van mening is dat die Bybel duidelik en helder en konsekwent is oor sy standpunt oor selfde geslag seksuele verhoudings. Beide gelowige taalkundiges en ongelowige taalkundiges. En sommige sit dan by, van die wat sê, ek is 'n ongelowige of selfs ek is 'n gelowige, maar kan nie meer hiermee saamgaan nie, sê, ja, die Bybel se standpunt is deurlopend en konsekwent so, maar ons moderne mense kan nie meer hieraan gehoor gee nie. Baie bekende akademikus is Luke Timothy Johnson, die gerespekteerde Nuwe Testamentikus. En ek eer iemand soos hy en soortgelyk is vir hulle eerlikheid, dat hulle die Bybel op sy eie terme benader, en nie die Bybel laat probeer buikspreek of tekste onherkenbaar kontekstualiseer en semantiseer om moderne sensitiwiteite te legitimiseer nie. Kom ons verdraai wat daar staan om uiteindelik ons agenda te pas of ons beskouing te pas. Nie sê nee, as ons die Bybel op sy eie terme lees, is dit wat hy sê en dan besluit ons wat ons daarmee wil maak. Gaan ons daaraan gehoor gee of gaan ons nie? Kom ons kyk na die 6 tekste. Genesis 19 vers 1 tot 38, die baie bekende storie oor Sodom en Gomorra, en dit is natuurlik dan die gesprek oor wat was die sonde van Sodom. Die argument dat Sodom se sonde nie hulle homoseksuele intensies met die mans by Lot was en hoe hulle dit natuurlik onder mekaar uitgeleef het nie, maar eerder die ongasvryheid wat hulle teenoor diegene onder Lot se beskerming gehad het, daai argument is vir my totaal onbevredigend. Ek gaan nou nie die hele gesprek opmaak, dit is 'n lang gesprek met baie verwysings reg deur die hele Bybel. 'n baie mooi stuk wat hieroor geskryf was, is Greg Koukl, bekende apologeet, wat ek die skakel na sy argument onder in die video se beskrywing sal sit. Die tweede teks, Levitikus 18 vers 22. By 'n man mag jy nie slaap soos jy by 'n vrou slaap nie, dit is iets afstootliks. En ek lees hom saam met Levitikus 20 vers 13. As daar iemand is wat by 'n manlike persoon slaap soos by 'n vrou, het hulle albei iets afstootliks gedoen. Hulle moet beslis sterf. Hulle bloedskuld is op hulle. Nou wat ek nou met 'n paar van hierdie tekste nou verder gaan doen, is ek gaan bietjie wys wat 'n paar van die sterk argumente is vir hoekom ons die ding nie sommer net op die oog af kan lees en sê dit gaan oor dieselfde tipe ding as moderne gay verhoudings nie, en dan sal ek 'n goeie antwoord daarop gee. Een van die argumente wat teen hierdie gebruik van Oud-testamentiese tekste gemaak word, soos hierdie twee in Levitikus 18 en Levitikus 20, is hulle sou sê, maar julle cherry pick. As jy een gebod wil afdwing, moet jy almal wat daar staan afdwing, ook die gebod, as jy nou net na Levitikus 19 toe gaan, op moenie meer as een saad in jou land strooi nie, en moet ook nie meer as een tipe materiaal in jou klere inweef nie. So as jy wil konsekwent wees, dan moet jy al hierdie goed doen. Ek jy net sê, ons kies vir hierdie tekste wat oor die homoseksualiteit gaan, maar ons los hierdie ander vreemde tekste oor die saad en die klering, sulke tipe goed nie. Twee dinge wat ek sê, baie goeie argument op die oor af. Twee dinge wat 'n mens kan terug antwoord met so 'n argument. As jy net na die hele Levitikus 18 gaan kyk, dan sien jy dit gaan alles oor seksuele praktyke wat God verbied. Bloedskande en bestialiteit word ook daar aangespreek saam met homoseksuele praktyk. So moet ons daardie twee praktyke ook aanvaar, ons sê dis reg, want ons kan nie alle voorskrifte in die Ou Testament meer nakom nie. Indien nie, en jy steeds wil handhaaf dat ja, bloedskande en bestialiteit is verkeerd, maar hierdie stukkie oor homoseksualiteit, jy weet, kom ons ignoreer dit, want jy weet, ons kan nie alles toepas nie, dan is jy ook mos eintlik besig om te cherrypick wat jy van hou en waarvan jy nie hou nie. Tweede antwoord. Die kerk het lankal hierdie probleem opgelos deur onderskeid te tref tussen 3 tipes wette wat ons in die Ou Testament kry. Ons het seremoniële wette,
wat gebruike was wat Israel rein sou hou tussen die volke rondom hulle en wat uiteindelik alles vorentoe na Jesus gewys het en in hom vervul was. Dan het ons siviele wette, wat spesifiek bedoel was om vir Israel 'n ordelike samelewing onder hulle te skep. En dan die derde tipe wet was die morele wette, wat vir alle mense oor alle tye en alle plekke geld. En hierdie verbod in Levitikus 18 vers 22 val onder die morele wet. Dit is nie 'n siviele wet nie en dit is nie 'n seremoniele wet nie. En dit word ook as sodanig bevestig deurdat die Nuwe Testament dit weer aanspreek. Die verbod op vermenging van saad en verskillende materiaal in jou klere inwerk geld onder die seremoniele wette, want ons sien nêrens in die Nuwe Testament weer dat daar ooit melding gemaak daarvan word dat dit nog van krag is nie. Want ons verstaan dit is in Jesus vervul. Nog 'n argument teen die gebruik van hierdie tekste om selfde-geslag seksuele verhoudings af te keer is, maar die Bybel het nie ons moderne verstaan van seksuele oriëntasie en identiteit gehad nie. Waarop 'n mens kan antwoord ja. Die Bybelse bronteks gebruik nie moderne terminologie wat eers in die 1800s ontstaan het, soos homoseksualiteit en selfs later genderidentiteit nie, maar dit beskryf steeds dade, gedrag en verhoudings wat ons vandag koppel aan homoseksualiteit of genderidentiteit. Nog 'n teenargument, wat ook op van die Nuwe Testament tekste wat ons nou gaan hanteer van toepassing gemaak kan word. Hierdie tekste praat nie oor die moderne gay verhoudings nie, maar tempelprostitusie, seksuele magsmisbruik of pederastie. En dit is dan nou wanneer ouer mans met jonger seuns geslagsgemeenskap het. Waarop 'n mens dan kan antwoord. Die teks praat baie duidelik in die algemeen. 'n Man wat met 'n man slaap of lê soos by 'n vrou. Nêrens word daar melding gemaak van in die konteks van kultuspraktyk of omdat die een ouer is die ander een is nie of omdat dit 'n wanbalans in die magsverhouding het nie. Jy moet daai tipe goed in die teks inlees, selfs inforceer as jy dit so wil verstaan. Dit staan nie daar nie. En die strekking van die Bybel verleen hom ook nie aan daardie uitleg nie. 'n Voetnota. 'n Obsessie met magsverhoudinge in elke faset van die samelewing is 'n moderne verskynsel. Met die kulturele marxisme van onderdrukker en onderdrukte, daardie ideologie waarin ons hele samelewing onderwerp word en die lens waardeur alles wat in die wêreld gebeur beskou word en dan besluite gemaak word oor hoe ons oor sekere lande voel wat teen ander lande oorlog maak of sekere geslagte voel wat oor ander geslagte heers of dis 'n moderne obsessie. En om dit in die teks in te lees en te sê maar die Bybel is 'n social justice handboek is presies dieselfde om te maak as wanneer hulle ons daarvan beskuldig dat ons sê maar julle maak van die Bybel 'n wetenskaphandboek. Dis presies dieselfde. Volgende teks, Romeine 1 vers 26 tot 27. Daarom het God hulle oorgegee aan oneerbare drange, want hulle vroue het die natuurlike seksuele omgang verruil vir omgang wat teen die natuur is. Net so het ook die mans die natuurlike seksuele omgang met die vrou laat vaar en vurig begin brand van begeerte na mekaar. Mans het met mans skandelikheid bedryf en in hulle self die verdiende loon vir hulle afwyking ontvang. Nou die progressiewe argument teen die gebruik van hierdie teks as 'n klobberteks kan so opgesom word. Romeine 1 vers 26 tot 27 beskryf spesifieke, oormatige en afgoderry verwante seksuele praktyke in die antieke wêreld en kan nie direk toegepas word op moderne, liefdevolle, wederkerige selfde geslagverhoudings nie. Dis die argument in 'n neutedop. 'n Baie kort antwoord hierop is dat Paulus sy argument vanaf vers 19 en 20 in die skepingsorde anker. Nie in die tydgebonde kulturele konteks waarin hy skryf nie. Met ander woorde, Paulus spreek nie net 'n spesifieke praktyk aan nie, maar 'n fundamentele omkering van God se bedoeling met die menslike liggaam en seksualiteit wat hy van die begin van die skepping afgehaat het. Nie iets wat eers 'n lightbulb laat aangaan het hierso in die middel van die 1ste eeu na Christus nie. 1 Korintiërs 6 vers 9 tot 10. Weet julle nie dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerf nie? Laat julle nie mislei nie, en dan brei hy nou op wat hy bedoel met die onregverdiges. Geen hoereerders of afgodsdienaars of egbrekers of manlike prostituie of mans wat met mans intiem verkeer of diewe of geldgieriges, dronkaards, kwaadpraters of rowers sal die koninkryk van God as erfdeel ontvang nie. Nou die twee woorde wat hier vertaal word met mans wat met mans intiem verkeer is die Griekse woordjie malakoi wat direk vertaal na sag of in Engels sou mens kon sê effeminate
en arsenokoitai, wat twee woorde is wat bymekaar gesit is, wat letterlik beteken man-bed, of mans wat mans bed. In 'n seksuele konteks sou malakoi die passiewe maat wees en arsenokoitai die aktiewe maat. Nou die progressiewe argument teen hierdie teks is dat dit weer eens eerder na pederastie, verkrachting of manlike prostitusie verwys. Wat ek nie in elk geval verstaan by manlike prostitusie nie, want net voor dit word daar gesê manlike tempelprostituie. Nou weer eens, hierdie teks praat in die algemeen en nie oor spesifieke tipes homoseksuele gedrag nie. Net soos wat dit in die algemeen praat oor die res van die merktekens van onregverdigheid voor God. Dit praat nie oor spesifieke vorme van afgodsdiens en die ander is alright nie. Dit praat nie oor spesifieke vorme van egbreek en die ander is alright nie. Dit praat nie oor spesifieke vorme van dronkenskap of kwaadpratery en die ander is alright nie. Dit praat nie algemeen. Alles wat onder hierdie kategorie val, van afgodsdiens, egbreek, dronkenskap, kwaadpratery, mans wat met mans omgang het, is onregverdigheid voor God. Nog 'n belangrike punt. Paulus skep hierdie woord, arsenokoitai. Ons beweer hy was nie 'n bestaande woord in sy tyd gewees nie, so hy skep hom. Nou waar dit vandaan kom, heel waarskynlik, is hy saam met die ander Grieksmagtige Christene, het waarskynlik die Septuaginta, die Griekse vertaling van die Hebreëse Ou Testament gebruik. En interessant is dat dieselfde twee woorde in Levitikus 20 vers 13 in die Septuaginta gebruik word. Met ander woorde, dis dan nou die twee woorde, arsenos en koiten, wat hy bymekaar gesit het as arsenokoitai. Met ander woorde, Paulus se verwysing is ooglopend, nie die baie spesifieke seksuele Romeinse kultuurkonteks waarin hy homself bevind nie, maar die breër seksuele orde wat spesifiek al van Levitikus af aangespreek word op papier. Definitief voor dit al by monde gewees. Laaste teks 1 Timoteus 1 vers 9 tot 11. Omdat hy besef dat die wet nie bedoel is vir die regverdige nie, maar juis vir die wetteloses en ongehoorsaames, vir die goddeloses en sondaars, vir die onheiliges en wêreldlinge, vir diegene wat hulle vaders en moeders doodmaak en mense vermoor, vir hoereerders, vir mans wat met mans intiem verkeer, vir diegene wat mense ontvoer, leuns vertel, myn-eed pleeg of enigiets anders doen wat volgens die evangelie van die heerlikheid van die lofwaardige God wat aan my toevertrou is, indrys teen die gesonde leer. So Paulus gebruik hier dieselfde woord weer eens as in 1 Korintiërs 6, arsenokoitai. Maar hy sit nog 'n woord by, pornois, onsedelik is of seksuele immoreel is. So weer soos die onderskeid bo tussen homoseksuele gedrag en tempelprostitusie, sê hy homoseksuele gedrag en onsedelikheid. So jy kan nie sê, dis eintlik wat hy bedoel het, onsedelikheid nie, want hy onderskei die twee van mekaar. Nou weer eens, interessant, die progressiewe argument is dat Paulus praat teen tempelprostitusie, seksuele magsverhoudinge en pederastie, mans wat met jong seuns verkeer. En weer eens merk ons op dat al die ander dinge wat Paulus noem, ooglopend bedoel wat dit sê. Moordenaars, nie net sekere moord en ander praktyke van moord is reg nie, moordenaars. Ontvoerders, nie net sekere praktyk van ontvoerding en ander is alright nie. En leuns, nie net sekere tipe leuns en ander leuns is alright nie, alle leuns. Hy praat in die algemeen. Maar die argument is, ewe skielik wanneer ons by arsenokoitai kom, dan beteken dit iets heel anders as wat doodgewoon daar staan. Net sekere praktyke wat onder hierdie hoofie sou val. Ten slotte onder hierdie punt. Natuurlik het 'n mens geweldig meegevoel vir mense wat in hierdie opsig in hulle menswees aangetas of verward is. Maar ons kan nie die Bybelse konsekwente afwys van hierdie gedrag toesmeer of herinterpreteer omdat dit nie baie terapeuties op ons oorval nie. Paulus sê daar in 1 Korintiërs 6 vers 11 net na sy afwysing van hierdie ongeregtigheid. Hy verwys na alles, hy verwys nie net na die homoseksualiteit nie, hy verwys na prostitusie en hy verwys na geldgierigheid en al daai goed. So was sommige van julle ook. Maar julle het julle laat was, julle is geheilig en julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus en deur die Gees van ons God. Ek het in die week 'n wonderlike getuienis gehoor en daar's hordes van hulle. Hulle word net bietjie stil gemaak. Wonderlike getuienis gehoor van iemand wat sê, so was ek ook gewees, maar die Here het my daarvan bevry. So ten slotte, uiteindelik gaan hierdie gesprek nie net oor 'n klomp losstaande kwessies, ek sê dis dwaal hier, en as ons net dit kan uitsorteer, dan is alles weer reg. Dit gaan nie net oor skrifgesag, of die duiwel, of seks, of selfde geslagverhoudings nie, dit gaan oor iets baie dieper. Dit gaan oor die vraag, in watter wêreld leef jy?
Want elkeen van ons leef vanuit 'n bepaalde wêreldbeeld. Die onsigbare raamwerk wat bepaal wat jy oortuig is werklik, wat jy oortuig is waar, wat jy oortuig is goed, en uiteindelik, hoe leef jy op grond van hierdie oortuigings? En hier is die kern van alles wat ek vandag gesê het. As jy niks anders wegneem nie, onthou net dit. Jy kan nie sê jy volg vir Jesus, en terselfdertyd het jy 'n ander wêreldbeeld as wat Jesus het nie. Want dan gebeur iets subtiel, maar baie gevaarlik. Jy begin nie meer jou lewe aanpas by die Bybel nie, jy begin die Bybel aanpas by jou lewe. Jy begin nie meer luister na wat God sê oor die werklikheid nie, jy begin God se woord herinterpreteer totdat dit inpas by wat jy reeds glo oor die werklikheid. En dit is presies wat ek bedoel wanneer ek sê, die NG Kerk dwaal. Nie omdat sy op 'n stadium gesê het, vandag besluit ek van nou af rebelleer ek doelbewus nie. Maar omdat sy ongemerk, met baie verskillende invloede, 'n ander wêreldbeeld begin aanneem het, en toe die Bybel daarin probeer laat inpas het. Die uitnodiging van Jesus is die teenoorgestelde, nie bring my in jou wêreld in nie, maar kom in my wêreld in. 'n Wêreld waar God werklik praat, die skrif werklik sy woord is, die geestelike werklik is, sonde werklik is, verlossing werklik is en herstel werklik kom. So die vraag waarmee ek jou wil los is nie, in die eerste plek, stem jy saam met my oor hierdie punte nie. Maar die vraag is eerder, watter wêreldbeeld vorm jou? En, baie belangrik, is dit dieselfde wêreldbeeld wat Jesus gehad en verkondig het?